Hallo maats, is jylle reg om vandag te leer hoe om jou tanden mooi te borsel? Juffrou gaan jylle stap vir stap wys hoe om jou tanden mooi spierwit te hou. Kom ons begin! Maak jou tandenborsel nat en sit 'n klein bietjie tandenpasta op jou tandenborsel. Maak seker die borsels van jou tandenborsel wys na jou tandvleis en bedek jou tande. Borsel nou die buitekant van jou tande. Beweeg die tandenborsel agtertoe en vorentoe. Borsel dan die agterkant van jou tande. Draai jou tandenborsel opwaarts en afwaarts. Laastens, borsel die bokant van jou tande. Spoeg alle tandenpasta uit en borsel dan jou tong. En nou is jou tande spierwit.